Al ooit gewonder waarom misluk sommige projekte ten spyte van goeie idees? Dit is dikwels as gevolg van swak kosteberekeninge. Om projekkoste te verstaan is noodsaaklik, aangesien dit die ruggraat van jou begroting vorm en verseker dat elke dollar wyslik bestee word. Basiese koste sluit direkte uitgawes soos arbeid, materiaal en toerusting in. Indirekte koste soos nutsdienste en administratiewe fooie word ook bereken. Berekeninge maak staat op akkurate hulpbronberamings en verwagte gebruik. Gereelde hersiening van kostes hou die projekbegroting op koers. Kosteopsporing maak vinnige aanpassings moontlik om begrotingsoorskriding te vermy. Basiese kosteberekening is noodsaaklik vir begrotingsontwikkeling en finansiële bestuur. Ten slotte, die berekening van basiese projekkoste vestig 'n duidelike finansiële basislyn wat noodsaaklik is vir begrotingsbeheer en projekfinansiële beplanning. Dankie dat u by ons aangesluit het.